Goeiemôre. Dit is vir my 'n voorreg om weer vandag 'n boodskap te kan opneem om ook met julle elkeen te deel. Ons is nog in die tyd wat ons besig is met daai preekreeks waarmee ek 'n hele ruk terug begin het wat gaan oor die ek is uitsprake wat ons in Johannes raak lees. Nou hierdie uitsprake het egter 'n hele paar goed wat het van Jesus vertel. Nou Jesus sê, ek is die brood wat lewe gee. Dis een van die eerste eredienste wat ons gehad het. En hierdie is egter net die tweede ene. En hier sê Jesus, maar ek is die goeie herder. Dit is nogal iets baie spesiaals, maar voordat ons verder daaroor dink, kom ons bid net saam. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om die koeligheid van die winterlig teen ons wange en teen ons velle te mag voel. Ja, Here, baie dankie dat, alhoewel ons weer in 'n lockdown stadium is, ons mekaar kan bereik met die evangelie op so 'n manier. Ja, Here, ek wil vra, daar waar elkeen ook in hulle huise luister na die boodskap, ja, Here, seën dit in hulle harte. Here, maak hulle ontvanklik daarvoor en Here, mag ons ook die woord wat gebring word, werklik diep in ons lewens ervaar. Ja, Here, baie dankie dat U die Vader is van al die goeie gawes. Here, baie dankie dat daar soveel is wat ons uit U Vader hand ontvang. Ja, Here, so onverdiend. Ja, Here, waar ons weer in afsondering leef. Here, maak ons sterk. Here, waar die alleenheid miskien kan seëvier, Here. Here, gee ons moed en gee ons krag om deur te druk, Here, sodat ons ook deur hierdie afsonderingsperiode sal kan kom. Ja, Here, ons bid vir elkeen wat beproewing ervaar in die tyd, Here, dra hulle asseblief. Here, mag hulle ervaar hoe dat die goedheid en die guns in hulle lewens hulle van krag sterker maak. Ja, Here, ek bid ook, Here, vir elke mens wat beproeving ervaar as gevolg van die coronavirus. Here, elke mens wat 'n geliefde aan die dood afstaan. Elke mens wat nie 'n besoek kan aflewer die hospitaal omdat hulle geliefdes daar lê nie. Ja, Here. Here, maak ons as gemeenskap sterk. Gee ons as mense en as 'n gemeenskap krag om ook deur hierdie moeilike tyd te kan kom. Ja, Here, baie dankie dat ons oë op U kan fokus. Ja, Here, want U sê, wanneer julle oë op my gerig is, dan sal dit ook met julle goed gaan. Ja, Here, mag ons ook fokus op die positiewe en die negatiewe uit ons lewens uit wegstoot. Amen. So, vandag kyk ons bietjie na Johannes hoofstuk 10. En ek sal nou vir julle sê wat ons teksgedeelte is wat ons gaan lees. Julle kan so lank blaai na Johannes hoofstuk 10 en daar lees ons weer dat Jesus of dat Johannes 'n vergelyking gebruik om Jesus te beskryf. Johannes sê Jesus is soos hierdie goeie herder wat sy lewe vir sy skape sal aflê. So kom ons lees hierdie gedeelte. Ek lees vir ons Johannes hoofstuk 10 vanaf vers 11. Ek is die goeie herder, sê die Here. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'N huurling is geen herder nie. En dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg. En die wolf vang die skape en jaag die trop heeltemal uit mekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape. En my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Die Vader het my lief omdat ek my lewe af lê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek
Ek het die volmag om dit af te lê en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang het. Dit is dan die gedeelte wat die Heer op my hart gelê het om ook vanoggend met elkeen van u te deel. Dit is nogal spesiaal as ons daaraan dink dat Jesus die goeie herder is wat na elkeen van ons omsien. Dit beteken dat Jesus na ons omsien altyd wanneer dit met ons goed gaan en wanneer dit met ons minder goed gaan. So die Heere is altyd daar of ons dit nou weet of nie, of wil weet of nie, en of ons dit nou wil erken of nie. Die Heere is daar, want hy is die goeie herder wat sy lewe vir elkeen van ons kom aflê. Nou, 'n ruk gelede het my ouers bietjie by ons kom kuier op Brei, hulle is nou nog hier, en my broer is baie lief daarvoor om nuwe gadgets en nuwe programme en nuwe dinge te kyk, en so hy is nogal redelik op hoogte met die media goetertjies, en hy stel my toe voor aan Amazon Prime. Nou, dit is nogal 'n interessante online kanaal wat jy kan kyk, waar al klomp verskillende programme gewys word, en onder andere een van hulle wat hy toe gesê het ek moet kyk is die program Clarkson's Farm. Nou dit is nogal interessant, dit is die ouwens wat jy ook sal sien in Top Gear en toe later ook in 'n ander produksie waar hulle kar motor recensies doen. Nou hierdie ou het nou 'n plaas gekoop en hy gaan nou boer op die plaas. Hy is 'n motor recensent en van boerdery af kan jy duidelik sien weet hy net mooi niks. Hy het ook dan nou hierdie verskriklike klomp hektaar plaas gekoop en hy het begin om daar eerstens te boer met te plant. Hy het verskillende gewasse geplant en dit was 'n groot misoes gewees omdat hy nie weet wat daar aangaan. Nou, by die punt wat ek echter wil bykom is, dat hy onder andere toe ook vir hom 'n trop van 80 of 100 skape aangekoop het, om nou sy gras kort te hou. Nou, wanneer die skape op sy plaas afgelever word, dan kan men sien dat hy net mooi niks van skape af weet nie. Hy net mooi niks weet wat het beteken om met skape te boer nie. So, hierdie skape word afgelaai in die kraal en hy jaag die skape by mekaar, nie met 'n skaaphond soos wat die gebruik is daar op die plase in Amerika nie, maar sommer met 'n drone wat hy nou gekoppel het met 'n hond wat blaf. So hy die stem opgeneem van 'n hond wat blaf en nou jaag hy nou die skape met die ding, of hy probeer ten minste. Die skape spring oor die kraalmure en hulle hol weg en hy is nie te veel geplan nie. Hy kry sommer die gemeenskap in om nou maar te kom kyk na die skape en om te help, want hy weet nie regtig wat aangaan nie. So, hy is nogal 'n goeie voorbeeld van 'n baie swak herder. 'N baie swak skaapherder. En dit het my toe net tot die besef gebring dat nie enige iemand 'n herder kan wees nie. Dit is waarom God ook vir Jesus stuur na die aarde toe, sodat hy ons herder ook kan wees. Nou, buiten vir dit, nadat Jeremy Clarkson die hulp van buiteboere gekry het en later van tyd ook 'n verskriklike dier hond moes, ek weet nie of het hom gehuur of gekoop nie, om die skape by mekaar te bring en nou weer terug in die kraal te bring en sy krale op standaard te bring, het hy weer verder probeer om 'n beter herder te wees. Nie almal of niemand van ons kan 'n herder wees nie. Dit is ons hemelse Vader wat almal van ons herder is. En ons moet navolg dit wat hy van ons verwag. Nou in hierdie gedeelte word het so mooi gesê, Jesus is die goeie herder wat sy lewe aflê vir sy skape. Nou, die Griekse woord wat gebruik word vir goeie herder, die beskrywing van goed, is eintlik 'n swak vertaling. Ek sou dit eerder graag wou vertaal met iets soos die modelherder.
Jesus is die modelherder, die beste van die beste. Want hy weet precies waaroor dit gaan. Ons lees ook in ander gedeeltes, of in vorige verse in hierdie hoofstuk, dat Jesus hierdie skape van hom so beskerm, dat hy hulle wil beskerm teen alle gevaar, en dat hy sy best doen om ons as sy kudde veilig te hou, dat hy sy lewe aflê om ons veiligheid en ons welsyn te verseker. Nou Jesus lê sy lewe vrywilliglik af, sodat ons ook wanneer ons in hom glo, die ewige lewe kan beerwe. Jesus is die goeie herder. Hy kom wys vir ons hoe dit lyk om te gee vir ons, om lief te wees vir ons. Ons lees ook in hierdie gedeelte dat 'n huurling glad nie enige waarde heg aan hierdie skape nie. Dat hy net hier daar is om die skape vir 'n wyle op te pas. Hy gee nie om oor hulle welsyn nie. En dan gee hy nie werklik om as daar iets met hulle gebeur nie. Jesus gee werklik om oor ons welsyn en hy wil die beste vir ons hê. Jesus is die goeie herder wat ons probeer wegkeer van al die seer en al die swaar kry en al die misnoë wat ook vir ons as hartseer gesien kan word. Maar Jesus is meer as net dit. Hy is daar precies wanneer dit met ons swaar gaan, wanneer ons moeilikheid beleef, en wanneer ons nie regtig weet watter kant toe om te gaan nie. Dan is hy daar om ons te lei en te rig op die regte pad. So dit is egter ons eie keuse of ons wil hê dat hierdie Jesus ons goeie herder moet wees. En of ons egter gaan luister en gaan agslaan op dit wat hy vir ons wil leer. So hierdie goeie herder net vir ons die beste in gedagte. Maar daarmee wil ek ook nie sê dat daar nie moeilikheid en swaarigheid oor ons pad sal kom nie. Nee, ons word tot die uiterste uitgedaag omdat ons 'n pad met die Here saamstap. Daarom kan dit met ons moeilik gaan en kan ons worstel om 'n goeie lewe te lei, maar met die Here aan ons sy kan ons ook 'n lewe lei wat vir hom aanneemlik is. So hierdie gedeelte sê vir my dat Jesus op meer as een keer sê ek is die goeie herder wat my lewe aflê vir my kudde. Jesus sal nie stop. Jesus sal nie ophou om vir ons goed te wees ooit nie. Want hy het sy lewe vir ons afgelê sodat ons die ewige lewe mag beerwe. Vertrou ons en glo ons werklik dat Jesus dit vir ons sal doen. Baie keer probeer ons eie pad volg en ons eie kop volg en ons eie roete gaan en dan besef ons dat ons van sy weë af wegdwaal. Maar dan gaan soek hy ons en hy bring ons terug. Hy bring ons terug na sy veiligheid toe. Ja, Jesus is nie soos 'n huurling wat net skape oppas. Hy stap 'n ekstra myl vir ons. Hy gaan nie net moed opgee wanneer ons spreekwoordelik uit die kraal uitspring. Hy gaan nie moed opgee wanneer ons teen sy wil gaan. Hy gaan nie moed opgee wanneer ons sy hart seer maak. Hy gaan nie moed opgee wanneer ons rug teen hom draai en ons eie pad begin loop wat ons dink so perfek en mooi en reg is. Jesus is 'n genadige God. En hy wil en is vir ons daar. Ons moet dit besef, ons moet dit inneem en ons moet begin om 'n verhouding, 'n lewende verhouding met hom te hê.
wanneer ons in een levende verhouding met hierdie Christus staan, dan kan ons werkelijk een dag een feestmaal saam met hom geniet. Mag ons saam met Jesus, die goeie herder, die modelherder, ook een pad stap wat getuig daarvan dat ons met hom een verhouding het. Een levende verhouding. Mag ons het nie afskeep nie. Mag ons nie halfhartig leef nie. Want Heere Jesus het alles vir ons gegee, zodat ons ons leven aan hom kan wy. Amen. Heere Jesus, baie dankie dat ons ook weer vandag kan besef, dat die goedheid en die guns en die liefde vir ons genoeg is. Heere, dankie dat u hierdie model herder is, wat vir ons kom wys hoe dit lyk. Een pad wat vir u goed is. Ja, Heere, dankie dat u ons nooit in gevaar sal bring, waaruit ons nie sal kan kom. Ja, Heere, ek wil vra, maak ons sterk om u wil te doen. Ja, Heere, maak ons gewillig om in u voetspore te volg. Heere, en maak ons nederig genoeg dat ons sal aanvaar wanneer u ons lei met 'n ferme hand. Ja, Heere, seën ook in elkeen van ons in hierdie week wat voorlê. Heere, en mag ons u guns en die liefde in oorvloed geniet. Amen. Ontvang dan ook nou die seën van die Heere. Die Heere is by jou, hy sal jou nooit verlaat. Die Heere is vir jou, want hy het jou lief. Die Heere lei jou met sy staf en sy stok. Hy is die modelherder wat jou nooit sal los as jy afdwaal nie. Leef dan so, dat ander kan sien, dat ons met die Heere een levende verhouding het. Amen.